Goeiemôre pragtige kinders van Suid-Afrika. Welkom by Kuier Rapport se matriekklas vir 2021. En soos julle weet, is ek meneer Dietsiso en ek is die aanbieder van Lewenswetenskappe. En in vandag se les gaan ons ook kyk na nog 'n tema wat kom uit vraag self 2 uit en dit is die tema van fases van die homoniet evolusie. So hierso kyk ons 'n bietjie na onsself, ons kyk 'n bietjie so 'n bietjie na die ape en ons maak sekere afleidings om letterlik die homoniet evolusie te kan verstaan as 'n graad 12 leerder. Nou soos julle weet, is dit deel van vraagstel 2 en dit val onder evolusie, menslike evolusie en soos weet 36% van die vraagstel sowel as 54 punte. Maar dan ook vir jou wat in natuurlike seleksie en menslike evolusie. Nou kom ons kyk gou net so na die antwoord van een van ons vorige lesse se vragies. En dit was hierdie vraagie wat gewees het by toepassing 6, wat gegaan het waar jy die uittreksel moet gelees en dan moes jy nou uitgekom het by sekere antwoorde. En soos julle weet, ons vorige les was gewees oor spesie, jasie. Nou baie belangrik, jy moes hier die hele scenario lees, ek gaan lees het, en dan moet jy dan die vraag wat daarop gebaseer is, moet jy dan vir my kan beantwoord. Nou baie belangrik, hulle sê het jou definieer 'n spesie, jy weet by die spesie moet jy sê, se groep organismes van dieselfde soort wat kan kruisstel baie belangrik en hulle te vrugbare nakominge. Jy moet gaan lees het wat hier gebeur het en ek kan net so vinnig hierso inkyk om te sien by die derde sin praat hulle van 4 verskillende woestyn stapvisspesies leef vandag in hierdie pool. Alhoewel hulle sê dat in die begin was hulle 1 gewees en dit bewys het hy aan dat daar 20,000 jaar gelede slegs 1 woestynstapspesie was in hierdie. So hulle was 1 en op die einde van die dag het hulle nou gekom dat hulle 4 is. So wat het plaasgevind? Spesiaal het plaasgevind, maar nou moet jy dit gaan verduidelik met 7 punte. Nou jy gaan ek vinnig na die memorandum antwoord en dan gaan ons gou vinnig daardeur. Daar sien ons klaar dat jy jou antwoord gekry vir jou jou spesie definisie. Hulle sê dat 'n bevolking van 'n enkele spesie baie belangrik was geskei deur 'n geografiese verspreiding en in hierdie geval naamlik land of jy kon gesê dit die woestyn want die woestyn het vir hulle opgeskei. Ons sê hulle is nou in 4 verdeel want op die einde van die dag het jy gesien dat daar was 4 spesies agterna en dan weet ons dat daar's verskillende omgewingstoestande wat dan op die einde van die dag lei dat hulle natuurlike seleksie onafhanklik ervaar, baie belangrik, en dan weet ons dat hulle gaan, op die einde van die dag gaan hulle begin 'n verskil van mekaar, genotipies, sowel as fenotipies, en ons het gesê, als hierdie bevolkings weer meng, sal hulle nie kan kruisstel nie, omdat hulle nou 4 verskillende spesies het. Baie belangrik in hierdie vraag is om te sien dat daar 'n verpligte punt. In sekere vrae is daar verpligte punte wat jy moet het alhoewel jy al die ander goedjies reg het. Jy weet verpligte punte is gewoonlik ook by jou genetiese kruising wanneer ons 'n mono-hybride kruising doen. OK, so kom ons begin by die begin. Nou baie belangrik hierso graad 12 is dat ek gaan vir jou net so 'n klein bietjie terugvat na graad 10, 11 toe. Laat ons net so 'n bietjie kyk na waar kom die homoniede heeltemal vandag? Nou ons weet dat ons as mense, ons is soogdiere en ons val onder die die klas mammalia wat mos obviously mammals in Engels is, so ons is 'n soogdier, ons het hom 100%. Dan ons val ook onder die orde wat sê primate 100%, so ons gaan 'n bietjie daarin ook gaan kyk. Dan sê ons die orde primate het 'n superfamilie, wat in ander woorde is 1 groot familie. Jy kan kyk by hierdie pragtige filogenetiese boom wat dan bekend staan as homonoidea, baie belangrik. En die homonoidea gaan dan opverdeel word in 2 kleiner families wat dan die homonidea is. Dis waarin ons as mense deel is, sowel as die groot ape. En ons sê dat die mense behoort tot die genus homo. Nou ek gaan vir jou 'n bietjie meer in diepte vat met die genus en die spesies in hierdie les. Baie belangrik as hulle vir jou in 'n toetskonteks vra, tot watter familie behoort mense of ape of groot ape, dan gaan jy sê ons behoort tot die familie Hominidea. So dit het ons 100%. Nou, wat jy moet weet is dat wanneer jy die woord homonieme, nou homoniene moet jy mooi na kyk. Homoniene is nie eintlik iets waarop ons baie graag, maar ek leer dit vir my graad 12 in die skool want ek voel dit is belangrik omdat homoniene verwys na die feit dat die organismes is tweevoetig. Nou as ons na die bord kyk, gaan ons na 3 generas gaan ons na kyk. So, dit's die genus. Daar's die 3 genus, jou 3 genera.
Onthou, as ons kyk nou 'n bietjie na enkelvorm. So, daar's drie genera en die drie genera is jou Ardipithecus, jou Australopithecus en jou Homo. Jy weet ons as mens wat moderne mens is, ons vorm deel van die genus Homo. So ons gaan bietjie net so in diepte kyk na hierdie drie verskillende genusse, sekere dinge wat ons gaan optel om te kyk hoe het die Homo nie evolusie plaasvind. Onthou evolusie verwys na veranderinge wat oor tyd plaasvind met organismes. En daar's baie mense wat byvoorbeeld vir hulle steen evolusie, hulle glo nie daarin nie, maar omdat daar so baie bewyse is om dit te staaf en omdat jy nie hierdie klomp punte kan oplos nie, is dit belangrik jy die kennis moet het rondom dit. So daar's jou drie genere. Nou, ons gaan fokus geëes op Ardipithecus. Nou, die rede hoekom ek dit in daai formaat doen is omdat ek vat dit vanaf die oudste af tot en met waar ons nou is wat Homo is. As julle met my daar. So ons begin by Ardipithecus, dan gaan ons na Australopithecus en dan eindig ons af by Homo, wat dan ons is op die huidige wat moderne mense is. Nou baie belangrik is jy moet weet dat Ardipithecus fossiel was gevind in Ethiopië en hulle kan vir mondelik vra wat 'n wetenskaplike, die wetenskaplike se naam is Tim White. So jy kan 'n nota daarna reeds maak. Hy was gevind in Afrika baie belangrik, nie in Suid-Afrika nie, in Afrika en hy was gevind deur Tim White. Baie belangrik daarby gesê is dat hierdie homonien, jy kan sien wanneer hy gelede geleef, jy weet die M, die J en die G staan vir miljoen jaar gelede, baie belangrik die afkorting kan gebruik word. Baie belangrik wat jy hier moet aan kennis skep graduasie, die feit dat hierdie Ardipithecus remaidus, hy het ap-agtige kenmerke, sowel as Australopithecine kenmerke. En omdat hy kenmerke het van beide, sê ons hy is 'n oorgangsvorm. En 'n oorgangsvorm of 'n oorgangsfossiel, weet jy mos dat dit is 'n fossiel wat ons amper sê is in die middel in van uit eienskappe van die een voor hom en uit eienskappe van die een na hom en dit maak hom dus 'n oorgangsvorm. Ek dink ons almal verstaan die oorgangsfossiel en oorgangsvorm konsep. En ons sê hy was waarskynlik bipedaal. Nou waarskynlik bipedaal kan ons ook gaan kyk na die ander eienskappe van hom. Soos julle kan sien sy breingrootte was redelik klein as jy dit moet vergelyk na die mens se breingrootte toe. Die feit dat die foramen magnum na vore geleë is, moet vir jou 'n indikasie gee dat hierdie organisme tweevoetig was. Omdat jy weet dat tweevoetigheid en die meer voorwaartse posisie van die foramen magnum verwys na tweevoetigheid toe. Hy is baie prognaties en die feit dat hy prognaties is, maak hom bietjie ap-agtig. Omdat jy weet ons as mens, ons is nie prognaties nie. Dan die swaar wenkbrauw ribbe is ook indikasie dat hy meer ap-agtig was. En dan die bekkengordel sê hulle daar, hy is bipedaal, maar hulle praat ook van boomklim. En jy weet die boomklim, aspek is hy eintlik baie by die mens nie, so is hy eintlik baie by die Australopithecine, hy is meer by die ap-agtigheid. So daar het jy nog gesien dat sekere eienskappe van die Ardipithecus remaidus maak om ap-agtig en sekere eienskappe maak om ook meer geverbind aan Australopithecine en ons gaan nou 'n bietjie kyk na Australopithecine. Kyk, so daar is hy gevind deur Tim White. Ons gaan na die volgende eenetjie toe. En dis jou Australopithecus. En by Australopithecus gaan ons baie lang stil staan omdat daar baie informasie is rondom Australopithecus wat ek graag wil jy moet aan aandag gee. Baie belangrik ons sê dat hulle het ap-agtige en hulle het mensagtige kenmerke. So daar's sekere goed van dit wat ons bietjie laat dink hy was meer ap-agtig en daar's seker ook baie goed wat hom meer mensagtig maak. So jy kan daarna ook kyk. Dan die volgorde van die organismes onder die Australopithecus genus vanaf die oudste af en ons gaan net fokus op hierdie drie is ons begin by Australopithecus afarensis. Ons gaan nou oor hom praat, baie belangrik. Dan kyk ons na Australopithecus africanus en dan in Australopithecus africanus is baie na in my hart omdat al die fossiele van Australopithecus africanus was basis in Afrika gevind, baie in Suid-Afrika gevind. Ons gaan nou daarna kyk en dan gaan ons ook 'n bietjie kyk na Australopithecus sediba wat jy sien was die mees onlangste vorm en daar sê ons dat Australopithecus sediba kan amper gesien word as 'n oorgangsfossiel. Oorgangsfossiel, oorgangsvorm en hulle sê 'n oorgangsfossiel tussen Australopithecus africanus en die eerste Homo spesies van hoekom hy het weer baie eienskappe gehad van Australopithecus africanus sowel as die eerste Homo. So daar kan ons hom ook klas as 'n oorgangsfossiel, oorgangsvorm. Kyk, ons volgende een gaan ons net so 'n bietjie kyk na 'n paar belangrike fossiele en die wetenskaplikes wat hulle gevind het en hulle is almal deel van Australopithecus. Eerste een is Lucy.
Lucy, baie belangrik, is deel van die spesie wat ons sê Australopithecus afarensis, reg? So onthou die Australopithecus gedeelte voor is jou genus, reg? En die spesie gedeelte is die tweede gedeelte daarvan. Dan is dit mos die hele naam van hom. So onthou net Lucy, sy is deel van Australopithecus afarensis, baie belangrik, gevind deur Donald Johansen en ook in Afrika gevind, maar nie in Suid-Afrika nie. Sy was gevind in Ethiopië, baie belangrik. So baie belangrik, jy moet die naam van die fossiel ken, sowel as die wetenskaplike wat het gevind het en waar het gevind was. Dan kyk ons bietjie na die Tahoekind, gevind deur Raymond Dart en baie belangrik in Suid-Afrika in. Dan kyk ons na mevrou Place, ook gevind deur Robert Broom in Suid-Afrika, Littlefoot, Ronald J. Clark ook in Suid-Afrika. Baie belangrik is dat Tahoekind, mevrou Place en Littlefoot hulle allemaal val weer onder Australopithecus africanus. Hulle is nie deel van Australopithecus afarensis. Hulle is allemaal deel van Australopithecus africanus. So dit is belangrik dat jy daaraan aandag skenk. En dan het ons vir Australopithecus vir Karabo. En Karabo is deel van Australopithecus sediba. En hulle sê daar was gevind deur Lee Burger en dit was ook in Suid-Afrika. Nou ons allemaal weet dat wetenskaplikes wat hierdie ontdekkings maak of wetenskaplikes wat fossiele bestudeer. Ons almal weet, hulle staan bekend as 'n paleontoloog en ons weet dat die studie van fossiele staan bekend as paleontologie. So hierin is dit vir my baie belangrik dat jy dit in jou kop moet print. Die naam van die fossiel, waar dit gevind was en ook die naam van die wetenskaplike wat dit gevind het. So dit is van kardinale belang graad 12. So ek gaan aan met Australopithecus. Nou, hierso som ek nou die drieetjies vir jou op sodat ons net 'n bietjie kan fokus op die drie dan as geheel. Jy kan sien soos jou minuut evolusie aangegaan het, kan jy sien baie belangrik dat die breingrootte het stadig aan groter en groter geword. Bo is Australopithecus afarensis africanus sediba. So jy kan basies sien die breingrootte het baie groter geword, maar jy kan byvoorbeeld sien dat die breingrootte soos byvoorbeeld hierso by Australopithecus africanus en selfs sediba kan jy sien dat daar is dat africanus se breingrootte eintlik meer groter was. My vraag aan jou is deur na dit te kyk, wat maak dit meer mensagtig? Wat maak vir hulle meer mensagtig? Ons kan byvoorbeeld kyk na die foramen magnum wat meer na vore is, dit tyd tot tweevoetigheid toe. Hierso praat hulle van minder prognaties, baie prognaties. Die feit dat dit prognaties is, sê vir ons dat dit dui meer op aapagtige eienskappe. Baie belangrik, hulle praat ook van die oogtande. Jy kan sien wat baie groot en gepunt was. En jy weet met die verskille dat die mense tande of se slagtande is baie klein oogtande. En dan weet jy ook dat die aap se oog en slagtande is weer baie groot. En ons allemaal weet, dit word gekoppel aan die dieet wat geëet word. Rou kos, groot slagtande. Gaar kos, gekookte kos, weet ons, het ons baie kleiner tande nodig. Dan kan ons ook byvoorbeeld kyk na die wenkbrauw ribbe. Baie belangrik wat jy moet onthou is dat jy kan nie sê dat die mens het nie wenkbrauw ribbe nie. Ons sê net dat by die aap is dit meer prominent, meer uitstaande, maar by die mens sê ons is minder prominent, is minder uitstaande. So daar kan jy sien oor die tyd met Australopithecus afarensis, Australopithecus africanus, Australopithecus sediba, kan ons sien oor tyd het daar verskillende veranderinge plaasgevind wat dan vir ons sê dat die homoniet evolusie is letterlik besig om plaas te vind, maar jy moet nog steeds dit kan koppel aan jou oorgangs forme en jou oorgangs fossiele. Ons gaan ons volgende enetjie toe en dit is waar onder ons wel so hierso gaan jy baie persoonlike koppelings kan maak in terme van die notas. Baie belangrik is dat jy kan sien daar so dat die genus homoid ongeveer 2.2 miljoen jaar gelede in Afrika verskyn. Nou baie belangrik van dit is dat jy moet onthou dat die homo spesie, ons gaan kyk na drie vorme van hulle. Ons gaan kyk na homo habilis, baie belangrik. Fossiele van homo habilis is slegs. En wat ek wil probeer hê jy moet deur hierdie les aan koppel, is dat ek is ook besig om hierdie les van die homoniet evolusie, is ek ook besig om dit te koppel aan die uit-Afrika hypothese. En onthou die uit-Afrika hypothese sê vir ons as graad 12s, dat moderne mense, homo sapiens,
het gewoon staan in Afrika en toe het hulle gemigreer na ander dele van die wêreld. En jy sal weet in Lydia's les en selfs in die lesse wat jou onderwyser vir jou in die klas aangebied het, sal jy weet dat daar is 3 klasse van bewyse vir dit. Ons kyk na byvoorbeeld genetiese bewyse, ons kyk na byvoorbeeld kulturele bewyse, maar baie belangrik waarop ek fokus nou baie op die fossielbewyse wat daar is om die Uit-Afrika hipotese te steun. Nou hierdie les gaan nie oor die Uit-Afrika hipotese, maar ek wil hê jy moet sekere koppelings moet jy kan maak. Jy moet sekere dinge moet jy kan uittrek uit hierdie les om dit dan ook toe te pas by die Uit-Afrika. Nou baie belangrik is hou maar hulle slegs gevind in Afrika. Hou maar direkte sê ons, dit is slegs in Afrika gevind fossiele van dit, maar ons sê die oudste fossiele van dit was gevind in Afrika in, en dan is daar ook homoneder talensis, wat ons glad nie baie op gaan fokus in hierdie les nie, dit was gevind in Duitsland, dat het ons ook ons homo sapiens, ons sê homo sapiens was ook gevind in ander dele van die land, maar die oudste fossiele van homo sapiens, sê ons, was gevind in Afrika. Baie belangrik. Nou, ek gaan gou eers net fokus op homo habilis. Wel, homo habilis, sê ons, het slegs in Afrika gevind. Homo habilis sê ons, dit beteken handige man. So met handige man wil ek jy moet net vir my net dink aan die volgende graad 12 stad. Hulle is eintlik die eerste groepie wat dan vir ons volgens die homo spes, volgens die homo genus, so hulle die eerste wat hulle hande gebruik het werktuig, so hulle die hande gebruik, so die naam alleen wat beteken handige man sê ons, hulle is die eerste groep wat klip werktuie gebruik het, is allemaal daar. En ons allemaal weet dat hoe meer gevorder die werktuie word waarmee die organisme gewerk het of waarmee die dier gewerk het of waardeur die genus gewerk het of waardeur die spesie gewerk het, sê dan ook vir ons hoe meer gevorderd in terme van intellektuele intelligentie die organisme is. So, baie belangrike homo habilis fossiel sê ons was ook ontdek in Tanzanië, so daar is ek klaar met homo habilis. Volgende wat ek gaan kyk is homo erectus. Erectus, regop, sê jy sommer klaar vir jou, dat homo erectus beteken regop man. So daar word basis baie, die wetenskaplike bewyse word gesien, dat die homo erectus eindelijk jy altyd regop geloop het, hulle het 'n regop postuur gehad, en daarby gesê, hulle was suksesvolle jagters, en hulle het vuur gemaak. So hier sê ons dat die homo erectus, hulle is weer die eerste een onder die homo genus, wat vuur gebruik het, en die vuur gebruik, weet jy, word gekoppel aan die dieet, die feit dat hulle nou sagte gekookte kos eet, wat beteken hulle het nie sulke groot slagtande nodig om die rou kos te kan skeer nie. So onthou die vuur word gekoppel ook aan die dieet wat die organisme aan bloot gestel was. Ons volgende een is ons homo sapiens, net as 'n opsommingkie, daar kyk ons, baie belangrik, homo sapiens, hulle verwys ook na homo sapiens as die moderne mens, baie belangrik, en dan sê ons ook, hulle het beter vaardighede ontwikkel, wat dan ook sê, hulle beskik oor meer gevorderde tegnologie, en jy sal weet dat, jy gaan baie weinig af vuur maak om kos te maak, ons ruk uit kos in die microgolf oond, en of sit om ons sit het op die stoof, as gevolg van die feit dat ons meer gevorderde tegnologie het, ons is moderne mense, ons gaan ook nie vanmiddag gaan hardloop en 'n bok vang en die bok net daar wil eet, ons gaan die bok vat en ons kan hom lekker kom gaar maak by die huis, alhoewel ek jou bok gaan vang, jy kan maar die bok gaan vang. So, daar het ek nou basis vir jou die homo genus net vir jou opgesom, met 'n paar belangrike goedjies wat ek wil jy moet op fokus wanneer jy kyk na die homo nuut evolusie van hierdie verskillende genera. Kyk, nou daar basis gee dit vir jou 'n basiese opsomming van die homo genisse. Wat jy maar net vir my moet weet is dat in terme van prognatisme by die mens, want hierdie kom ons uit die mind gap uit, jy moet net onthou dat die mens is nie prognaties nie, glad nie prognaties, daar is geen vorm van prognatisme nie, maar by die Afrika ape sê ons daar staan prognatisme daar, en jy kan basis sien die brein van die mens se grootte in vergelyking met die ander twee spesies is baie groter, wat dui op meer intelligentie, wat ook basis sal lei tot 'n groter kranium. Baie belangrik om dit, en jy kan ook hier by die mens sien, klein tande, gaarkos wat ons geëet het, en dit is hoe jy sekere dinge koppel aan mekaar, en jy kan sien, oor die tyd het die brein groter geword, die tande het kleiner geword, die foramen magte met meer na vore toe beginne beweeg,
die kraniale ribbe het heeltemal verdwyn, want mense het nie kraniale ribbe nie. Die prognatisme, weet ons, het heeltemal verdwyn, want ons is nie prognaties nie. Daarby gesê ook, kan jy ook kyk na die wenkbrauw, die wenkbrauw ribbe het ook basis minder uitstaande beginne word, soos die tyd aangaan. So dit is hoe ons kan sien, hoe die mens sy homoniet evolusie oor die tyd verander het. Ok, so kom ons kyk gewoon na toepassingsvraag graad 12, dis toepassing 1. Ons gaan nou na dit kyk, en dan gaan ons basis sien hoe ons die les kan toepas, om dan nou seker te maak. So hierso sien jy, daar's 3 skedels, en die 3 skedels moet jy nou net so 'n bietjie interpreteer, en dan moet jy seker 'n vraag rondom dit moet jy nou kan beantwoord. Nou, as ek nou net die vraag moet ignoreer en ek fokus net op dit, kan ek vir jou sommer basis sien. Die eerste ding wat ek hierso sien is dat jou brein word al hoe groter. Ek kan basis sien die kranium word al hoe groter. Ons kan basis sien selfs die prognatisme rondom die kaak sien ons dit word. Dit word minder prognaties, sodat glad nie prognaties is nie. Ons kan selfs sien by die wenkbrauw ribbe is baie meer uitstaande, prominent, minder uitstaande. Ons kan selfs hier by die mens kan ons sien die plat gesig en aan hierso sien ons meer die skuins gesig. So dit is sekere verskille wat jy kan optel in die skedels van hierdie verskillende organismes. Nou sê hulle, identifiseer die spesie wat aangedui is deur elke nommer. Hulle sluit in Homo habilis, Homo afarensis, Australopithecus robustus, Homo sapiens en Homo erectus. Nou jy sal weet, voordat ons by Homo uitgekom het, het ons eers begin het by Australopithecus en ek het jou gesê die volgorde van dit is Ardipithecus, Australopithecus, Homo. So as ek om daarna moet vat, dan sal ons sê, as jy dit nou so moet toepas, sal ons dan sê dat Australopithecus robustus sal dan nommer 1 wees, want dit is waar dit alles begin het. En dan die ander 4 wat oorbly sal dan jou homo wees. Jy weet jou homo sapiens gaan vanselfsprekend die 1 met die grootste brein is, want dit is ons. En dan sal jy nou jou homo erectus en jou homo habilis, sal jy nou daar gaan inpas, deur basis te sê, want jy toch Australopithecus africanus en Australopithecus robustus. So daar die 2 sal kom voor jou homo genis, so ons sal sê dis jou homo sapiens, en ons weet, jy het eers homo habilis, dan het jy ons nou jou homo erectus, so dit sal dan seker wees jou homo erectus, en dan jou homo habilis, en dan is dit jou 2 Australopithecus species. So die vraag kon jy daartoe. Dan maak een lijst van 4 kenmerke van die skedel en breingrootte, wat jy gebruik het om jou keuse te maak, en dit het ek eintlik nou gedoen aan die begin, skedels. Kyk bijvoorbeeld na die grootte van die kranium. Kyk bijvoorbeeld na jou prognatisme rondom jou kaak, die grootte van die kaak, groot kaak, klein kaak. Kyk bijvoorbeeld na die, die gesig en dit trek alles vir jou verduidelik toe ek basis die skedels vir jou geïnterpreteer het sonder om na die vraag te kyk. So dit is 'n baie interessante handboek tipe vraag wat jy ook kan gebruik in 'n eksamen toepassing. So volgende enetjie, daar is een netjies tabel en julle weet tabelle kom baie in die eksamen in. En in hierdie tabel sê ons bijvoorbeeld, tot watter gevolgteken kan jy kom na die inligting van die grafiek, deur die inligting in die grafiek in acht te neem. So hulle sê teken een lyngrafiek. Jy weet graad 12, dat wanneer jy een grafiek teken baie belangrik, jou grafiek moet 'n opskrif hê. En die opskrif moet bevat jou afhanklike veranderlike sowel as jou onafhanklike veranderlike. Onthou jou afhanklike veranderlike kloos aard op jou y-as en jou onafhanklike veranderlike is kloos op ons x-as. En jy weet ook baie kere kry jy een dubbele staafgrafiek of ja, een dubbele lyngrafiek. Dan moet jy nog dieper afleidings kan maak rondom die grafiek. Jy weet, een lyngrafiek moet jy netjies jou punte gaan afstip. Jy weet, die spasies moet dieselfde, jou skaal moet sin maak wanneer jy die grafiek teken. Jy weet ook, vrouwheid, indien dit een dubbele lyngrafiek is, dat jy dan een sleutel daarby moet het. Maar in hierdie geval, sê ons teken een lyngrafiek vir die ontwikkeling van die breingrootte van Ardipithecus tot Homo sapiens. So jy gaat die fokus op die tydperke, jy fokus net hier op die breingrootte. Maar jy gaan definitief hierso 'n sleutel ook moet het. So kom ons kyk hoekom. So wanneer jou lyngrafiek moet teken, dan wil hulle by jou weet watter gevolgtrekking, tot watter gevolgtrekking kan jy kom na die inligting van die grafiek in ag geneem is. Jy kan basis sien dat die breingrootte het oor tyd het die breingrootte gevermeerder. So die brein het groter geword oor tyd. Dis die afleiding wat jy daarvan af kan maak.
Kyk, daar is nog 'n vraagje wat ons het. Dis 'n baie, jy weet al klas jy so 'n diagram sien. Dit is 'n pragtige filogenetiese boom. En ons weet 'n filogenetiese boom is 'n diagram wat vir ons die evolusionêre verbandskappe tussen organismes sien, sodat jy kan sien waar die organisme begin ontwikkel tot waar dit nou hedendaags is. So wat word hierdie tipe diagram genoem? Ons weet dit is 'n filogenetiese boom. Hoeveel genere en hoeveel spesies word hier aangedui? Nou hierdie vraag het ek ingesit omdat die leerders jy mekaar wat met genere en hulle word jy mekaar met spesies sien. Okay, so kom ons fokus gou. Onthou die genus gedeelte is die gedeelte voor. So homo is 'n genus. Australopithecus is 'n genus en dit is die enigste genusse wat ek sien binne in die diagram. So hoeveel genusse sien ek? Ek sien net vir homo en dan sien ek ook vir Australopithecus, so daar's twee genere binne die diagram. Hoeveel spesies is daar? Daar is 1 2 3 4 5 6 7 verskillende spesies. Ek kan ook veel gevra het, hoeveel spesies van homo is daar? Daar's twee spesies van homo, is daar Homo sapiens, niet twee nie, jammer drie, Homo sapiens, Homo erectus en Homo habilis. Hoeveel spesies van Australopithecus is daar? Daar's Australopithecus robustus, Australopithecus bosai, Australopithecus afarensis, Australopithecus africanus. En dan kan ons sekere afleidings maak rondom dit om te sien wie was die gemeenskaplike voorouder om dan sodoende by jou antwoord uit te kom. So, graad 12, wanneer jy hierdie video kyk, wil ek jy moet dit oor en oor speel en jy moet dit basies nie vinnig daar in raak nie. Kyk net sodat jy al die vrae rondom die hominid evolusie kan beantwoord. Onthou soos die tyd aangegaan het met die hominid evolusie, was daar sekere dinge wat verander het rondom die omgewing. Die vuur was beginne maak, hulle het van gereedskap beginne gebruik maak, hulle het van meer gevorderde tegnologie beginne gebruik maak en dit is alles gekoppel aan 'n groter brein wat 'n groter kranium is en wat dan op die einde van die dag lei tot hoër intelligensie. So ek hoop regtig graad 12 dat na hierdie les dat jy die uit Afrika hipotese se notas aan dit kan koppel. En onthou binne Suid-Afrika kyk ons na die wieg van die mensdom en dit is basies waar baie van hierdie fossiele gevind was en ons almal weet daar's baie verskillende terreine waar ons die fossiele kry. Ons het byvoorbeeld hier in die Weskaap het ons die Weskus fossielpark. Dan weet ons byvoorbeeld daar bo het ons vir Sterkfontein grotte. So dit is almal terreine waar fossiele gevind is en dit is my wens dat jy jou navorsing of jou studievoorbereiding tot so 'n mate doen dat jy enige vraag rondom die hominid evolusie binne in 'n eksamen, binne in 'n vraestel konteks kan beantwoord. So ek wens jou alle sterkte toe graad 12. Tot ons volgende les. Ek is super opgewonde. So ons sien mekaar binne in ons volgende les. Baie dankie.